Afrikaanse entrepreneurs wil nie die volgende hoor nie. 80% van jou sukses met organiese Facebook-bemarking lê nie in wat jy doen nie, maar in hoe jy dink. Jou manier het so gewerk. Baie likes, baie groepe, meer produkfoto's. Mense was 'n middel tot 'n doel. Die nuwe manier werk anders. Inhoud word aan belangstellings gekoppel. So sien jy mense as 'n lead of sien jy jou spasie as 'n plek waar iemand kan behoort? Wanneer jy jou denke skuif, jou aksies ligter. Jy hou op jaag, jy begin dien en dit is wanneer organiese bemarking begin werk. As jy slimmer wil werk en nie harder nie, besoek slimbemarking.co.za en kry die gids wat jou wys hoe om inhoud te skep wat mense laat stop, lees en reageer.